Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum, ook baie welkom al ons kijkers wat vandaag weer ingeskakel het. Ons kyk na een reeks wat handel oor leer ken die ander kant van Jesus. Vandaag gaan ons kyk dat Jesus was nie altyd so duidelik nie, met ander woorde verstaanbaar nie. Baie goed wat hy gesê het was maar bietjie moeilik geweest. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Wonderbaar, wonderbaar, die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir mij. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam, die mense verander maar Jesus nooit, kom ons verheerlik sy naam. Ons het nou al een paar weke gekyk na leer ken die ander kant van Jesus. En waar het gaan is, dis hierdie nie godsdienstige kant van hom nie. Ons het mos hierdie mooie prentjies van Jesus. Hierdie, hy is altyd skoon en prachtig en suksesvol en lovable en al. En ons het net bietjie gekyk, sy hande kan maar vuil word. Hy raak betrokke in die seer in die lewe, hy is by die een kant mense baie keer. Ons het ook gesien sy oorvloed, hy mors. Is nie altyd so skoon rondop hom nie, hy hou maar van mors, mors die kos, mors genade, mors liefde. Ons het iets gesien van laas week, dat hy hoef nie altyd by groot goed te wees, en groot belangrike mense, en smart goed nie. Hy is een pleinhou, hy is tussen gewone mense, tussen my en jou, en hy is okay daarmee, hy is fijn daarmee om net by ons te wees. So, vandag gaan ons iets kyk van, hy is nie altyd so verstaanbaar nie. Nou kom ons draai het gehoop. Ek is een predikant en my beroep is om te preek en ek moet mense verduidelik van die Vader, ek moet verduidelik van die Bybel, ek moet baie lering gee. So een van my groot doelwitte is om so duidelik as moontlik te wees. Ek voel goed as ek iets verduidelik het en een kind kom na die diens na my toe en selfs een kind 9-10 jaar oud kon verstaan wat ek probeer verduidelik het oor God, oor die Bybel of wat ook al. Hier kom Jesus, die beste communikeerder van alle tye. Ek bedoel, sy preke word herhaal 2000 jaar later. Sy stories, beste stories wat daar nog ooit vertel is. Sy stories, selfs in die ongelovige kringe, sekulêre kringe, gebruik hulle sy stories, sy communicatie. En dan as ek daar moet praat, moet ek vir jou eerlijk sê, en hy was nie eers so goeie communikeerder nie. Want as ons gaan Bybel lees, dan sê die hoorders van die tyd wat geluister het, hulle sê, ons verstaan nie, wat probeer jy vir ons sê nie? Nou, as jy vir my sê, Andries, ek verstaan nie, wat probeer jy vir my sê, is ek soos, ek is depressief vir 'n dag of twee, en ek, nou, hoe gaan ek het anders verduidelik, hoe gaan ek het beter verduidelik, en ander stories en ander goed probeer, maar hier kom Jesus, hy praat stories en beelde, en hy leer oor die Vader, en hy gesels, en hy is besig, en baie van die goed wat hy gesê het, sê sy eie disciples langsom, ons verstaan nie wat hy sê nie, ons weet nie hoekom sê jy dit wat jy nou gesê, ons weet nie waar toe gaan jy nie, ek wil gaan kyk hoeveel keer was hy in konflik, omdat hy nie verstaan wat hy sê nie, ek bedoel, kom ons begin by die verste, die mens het hom doodgemaak, omdat hy nie verstaan het wat hy gesê het nie, hulle het hom doodgemaak omdat hulle nie verstaan het wie hy was nie. Hulle het hom doodgemaak omdat hulle nie verstaan het die groot boodskap wat hy na hulle toe bring nie. Dis die mense die verste. Dan was daar mense wat nader gekom het wat graag wou verstaan. Hulle het hom vraag gevra. Weet jy hoe antwoord Jesus hulle as hulle hom vra? Met die vraag. Sjoe, dit help. Ek nog, jy gaan nou vir ons antwoord gee. Nee, ek jou net nog een vraag vra. En as ek nog meer confused as voor ek die vraag gevraag, nou het ek twee vraag in my kop, waarvan ek nie weet wat sy antwoord nie. Dis wat Jesus gedoen het, gaan kyk in jou Bybel.
Nou kom ons nog nader, sy eie ouerhuis, sy eie ma en boeties het nie altyd geweet waarmee sy besig nie. Hulle het nie verstaan, hoekom doen hy wat hy doen nie. Hulle wou hom soveel keer stop om te doen wat hy doen. So hoor mooi, en ek bedoel het liefdevol, jy nou nie hartaanval kry nie, maar Jesus was nie altyd so verstaanbaar nie. Hy was nie altyd so klinkklaar duidelik nie. Jy weet, ek het die predikant wat ek volg in Amerika, ek lees sy preke boeke allerhande goeders, en hy sê, as daar een ding is wat jy moet doen, jy moet duidelik wees. Jou werkers moet precies weet wat jy van hulle verwag, jou kerk moet precies wees, jou prediking moet precies duidelik wees. Ek wonder wat so hy vir Jesus gesê. Jesus het vir hom gesê, hoekom? Ek weet nie, dinge moet duidelik wees. En Jesus het gesê, Hoekom moet alles duidelik wees? Kom ek vat jou, Matteus 13:10, net so een skrifie lees, dan gaan ek verder vir jou verduidelik wat dit beteken. Hy sê, voor Jesus verder kon praat, vra sy getrouste volgelinge, dis nou die mense die heel naast aan hom, u vertel altyd verhale wanneer u preek. Hoekom? En dan sê hy, Jesus, as julle mooi na my verhale luister, sal julle baie oor Godse mag in hierdie wêreld leer. Julle sal dinge hoor, wat julle nog nooit oor Godse nuwe wêreld gehoor het nie. Julle wat my ken, sal die verhale reg kan verstaan. Maar wie die verhale nie met die oog op die boodskap wil verstaan nie, sal nooit weet wat dit beteken nie. Hoe meer julle van Godse nuwe wêreld verstaan, hoe duideliker sal die verhale vir julle word. Hoe duideliker het word, hoe meer sal julle van Godse nuwe wêreld verstaan. Vir mense wat egter nie die verhale wil verstaan, soos ek dit bedoel nie, sal dit net leë stories bly. Daarom vertel ek vir julle verhale. Mense wat nie my boodskap wil hoor nie, sal hier rond staan en nie 'n woord begryp van wat hier aangaan nie. Mense wat nie wil aanvaar dat God hier en nou werk nie, sal niks verstaan van wat besig is om te gebeur nie. Nou, hier is al klaar een van die stories, as ek hom klaar gelees het en ek kyk op vir die gehoor, is ons weer gefrons van, wat het jy nou gelees? Wat beteken dit? Dit is precies, as jy stukke van die Bybel lees, is al baie keer so frons op ons gesig van, wat probeer hierdie ou sê? En dan was dit Jesus se woorde. En Jesus kom en hy verduidelik, hy sê, verstaan is 'n proses. Hy sê, dit begin by, jy moet wil verstaan. En dan gaan jy begin om goed te verstaan van Godse koninkryk. Hy sê, en as jy begin verstaan, sal die verhale vir jou stadig maar seker bietjie meer sin maak. En as jy bietjie meer verstaan, en wanneer jy bietjie meer verstaan, sal jy bietjie meer hoor, en dan sal dit bietjie meer groei, en dan sal dit bietjie beter gaan. Is die goeie nuus hierdie nie, mense? Jesus sê, ja, gewone mense gaan nie verstaan wat ek sê nie. En ek gee ook nie om nie. Hulle gaan nie verstaan wat ek sê nie. En as jy wil verstaan, sal jy begin 'n bietjie verstaan. En as jy begin om 'n bietjie te verstaan, dan gaan jy bietjie meer verstaan, en dan gaan daar nog bietjie meer kom, en nog bietjie meer en meer en meer, en so groei dit, totdat ek en jy baie kan verstaan. So, jy vra vir my anders, wat beteken hierdie? Weet jy, hierdie is eintlik baie, baie goeie nuus. Want ek kry baie mense wat vir my vra en sê, ek verstaan nie hoekom gebeur hierdie goed nie. Ek verstaan nie as ek Bybel lees nie. Ek verstaan nie hoekom doen God wat hy doen nie. Ek verstaan nie hoe werk hierdie goed nie. Hallo, jy is in goeie geselskap. Amper niemand verstaan dit nie. Dis ok om nie altyd alles te verstaan nie. Voordat ek verder gaan oor die nie verstaan nie, daar was wel 'n paar goed waaroor Jesus baie duidelik was. Kyk, hy was duidelik oor God wat lief is vir die hele wêreld. Hy was duidelik dat hy nie gekom het om mense te veroordeel nie, maar om mense te red. Hy was duidelik dat as jy in hom glo, sal jy die ewige lewe kry en jy sal vir altyd by die Vader wees. Hy was duidelik oor dat hy die Messias en die Seun van God is. Daar was goed waaroor Jesus duidelik was. Op een plek bid hy, en hy, in die skrif sê, hy het gespring en gedans van blydskap toe hy bid. Dankie Vader, dat hy hierdie groot waarhede aan kindertjies bekend maak, gewone mense. Jy sien, sy liefde, sy genade, sy vergifnis, sy Vader in die hemel, wat vir my en jou lief is, die boodskap het hy hard en duidelik gesê, oor hoe die koninkryk werk, oor wanneer die eindtyd kom,
oor moeilike komplekse goed, oor grys areas, oor seksualiteit, oor regskeiding, oor hartseer, oor siekte, oor dood. Ah ja, niemand het verstaan nie. Jy sien, hier is wat jy moet weet. God is lief vir jou en niks kan jou skei van sy liefde nie. Jesus het vir jou gesterf van die kruis en daar is vergifnis vir jou sonde, my sonde, vir elke mense sonde. Jesus se liefde, so ooparm liefde, daar is nie moeilik om te verstaan nie. Dis, hy sê, die boodskap, as jy het wil verstaan, is oop, dis makkelijk, is die by jou. Maar dan is daar ander stories, dieper stories. Hy sê op een plek vir sy disciples, ek het nog baie om julle te vertel, maar julle sal het nie nou begryp nie. As jy vir my sê, oh, hierdie goed is moeilik, hoekom verduidelik Jesus nie net vir ons sê, kom ek verduidelik het vir jou so, hoe makkelijk is het, om jou salaris, jou budget, jou werkstye, jou ure, jou universiteit, jou swattings, hoe makkelijk is het om die kompleksheid van jou groot mens wereld, aan jou 3-jarige kind te verduidelik, ha? Kom aan, hoe makkelijk, echt, dis nou maar makkelijk, nee, 'n 3-jarige kind, frons, as jy begin praat en sê, daar is nie geld nie, ons het, papa moet meer ure werk, mama is kwaad vir papa, en die groot mens wereld is kompleks, en is die baas en alles, ek bedoel, in sy oë is jy papa, jy is die sterkste, jy is prachtig, jy is wonderlik, alles is great, net so moeilik, is het vir Jesus, om die grootheid van die goddelike wereld, aan jou en my kinderverstand, as het by die geesteswereld kom, om het aan ons te verduidelik, So hy sê, da's bottom line goed, wat jy nie aan moet twyfel nie. Ek en die Vader en die Heilige Gees, ons is lief vir jou. Ek sterf vir jou, ek betaal die prys vir jou sonde. Ek doen alles wat nodig is om jou te red en jou vir ewig in 'n verhouding met die Godheid te kry. Amazingly. Maar dan, om die geesteswereld te verduidelik, die Koninkryk van God, sy nuwe wereld, hy gebruik stories, gelykenisse, hy gebruik beelde, en hy sê, hierdie beelde sal groei, en jou verstaan sal groei, en intimiteit, en liefde, en verhouding sal groei, net soos wat jy as kind, ingroei in jou ouers volwasse wereld, so gaan jy in Godse wereld ingroei, het gaan nie net een dag gebeur nie, gaan nie net als verstaan nie, jy gaan nie net jou Bybel oopmaak en is 'n makkelike boek nie. So, jy vraag vir my, wat beteken dit? Dit beteken, dit is ok. Jy is nie 'n slegte mens, 'n slegte Christen, jy is nie 'n slegte gelowige, as daar baie goed is, wat jou vasvra nie. As jy die Bybel lees en nie elke sinnetjie verstaan nie, dit is ok. As daar woorde, begrippe, koninkryksbeelde is, wat vir jou nog moeilik is, as jy nie alles begryp, hoekom is daar seer, hoekom is daar pyn, hoekom is daar verskillende sienings, hoekom is daar soveel baie kerke, hoekom beklei mense so, hoekom stry, ek het ook hierdie antwoorde nie. Hoekom gebeur hartseer met kinders, hoekom val 'n kind in 'n swembad, hoekom kry 'n kind kanker, hoekom verloor 'n goeie man sy werk, ek het ook hierdie antwoorde nie. Maar weet jy wat, dis ok. Jesus het sê, met tyd sal julle groei, dieper en dieper in my stories in, dieper en dieper in my verhaal in. Nou is jou vraag, so, wat moet ek doen? Hier is wat Jesus sê, dit begin by die hart, die wil. Julle moet net na by my wil kom. En as julle na by my kom, en julle wat close is aan my, sal al hoe meer verstaan. Maar hy wat die houding het van, ach nee man, hierdie goed maak nie sin nie, en redding, en sonde, en vergifnis, en genade, hierdie goed maak nie sin nie, hy sê, hy sal nooit verstaan nie, hy sal nooit nader kan kom nie, maar jy wat sê, ek wil verstaan, ek wil groei, ek wil beter leef, ek wil gehoorsaam wees, ek wil Godse wil uitleef, hy sê, kom nader, en soos wat jy nader kom aan my stories, sal my stories jou al hoe dieper vat, my verhale, al my beelde wat ek gebruik, al my gelykenisse wat ek vertel, het sal jou al hoe dieper vat, en jy sal al hoe meer begin verstaan, en jy sal Godse wereld begin raak sien, en jy sal achterkom, dis nie so moeilik altyd nie, dis nie, ek gaan al hoe dieper in, die geheim lê, en ek het dit al baie gepreek, die geheim lê in verhouding, nee, 'n kind wat nie verstaan, 'n pa of 'n ma se groot mens wereld nie, hoe leer hy om dit te verstaan? Hy bly in hy verhouding. Daar is niks so lekker nou, ek is al 'n volwasse man met my eie kinders en alles, daar is niks so lekker soos vir my,
om met my pa, wat al op pensioen is, levensgesprekke te hê nie. Hy het lesse van in die 50s, ek is nog die 50 jaar oud nie, hy het lesse van die 50s, wat ek, wow, ek hang aan sy lippe, hy het lesse oor die 60s, ek hang aan sy lippe. Hoekom? Want hy is al daar en ek begin ingroei in volwassenheid, ek begin ingroei in, enig gaan ek op pensioen gaan, enig gaan ek oupa word, enig gaan ek nie meer werk nie, en dan moet dinge anders werk in my lewe, en om nou die gesprekke met hom te hê, is heeltemal anders, as toe ek 3 en 4 jaar oud was, en hy een jong man was, wat net huis koop, en net alles moet betaal, en alles, so net soos jy natuurlik groei, so groei jy geestelik, en ek ken te veel mense, wat dink, hulle slegte christene, omdat hulle nie al die vraag kan beantwoord nie, hulle dink, hulle kan nie evangelisasie, hulle kan nie hulle vriende nooit kerk doen, want sê nou my vriende vra my vas, sê nou hulle vra my een skrif, sê nou hulle vra my een verduideliking, en ek het nie die antwoord nie, dan is ek een dom christen, en ek is een slegte christen, en God gaan kwaad wees vir my, en nee, Jesus sê, leer hierdie geesteswereld, dit vat tyd, en Jesus kom ook nie en leer het met die eenvoudige woordkies nie, leer het met moeilike begrippe en stories. Laaste enetjie wat ek jou wil verduidelik, daar is iets van, as ek en jy bid, en ons vra antwoorde, ek moet nou vir jou eerlik wees, ek kry nie ja, nee antwoorde, makkelijk verstaanbaar, bid gauw, hankie liewe Jesus, yes, ek hear it, thumbs up, daar hardloop ek met die lewe nie. Weet jy hoe kry ek antwoorde? Moeilik, ingekleer, complex. Ek kry het ingeweef, ek moet het ontrafel, dit is soos een koek wat ek moet losmaak, dit is soos uitfigure, dit is soos ek moet nog een rikkie by die Here se voete sit, om rarig hierdie antwoord te verstaan. Ek wil het vir jou duidelik sê, mense wat sê hulle hoor duidelik die stem van die Here, en hulle kry duidelik antwoorde, en alles is duidelik, wow, ek is bang daarvoor, want my God, my Jesus, hy was nie altyd so duidelik nie. Goed was bietjie complex, antwoorde was ingekleer, en jy moet het ontrafel, en jy moet tyd by hom spandeer, en jy moet naby aan hom kom, en jy moet geduldig hierdie antwoorde anticipeer, en daarmee werk, en dan ontdek jy die grootheid van sy wêreld. So as jy een, kom ek sê, as jy soos ek is, as jy nie so klinklaar rooi lyn oproep het na die Here toe, en alles antwoord, en alles gebeur, en alles is maklik nie, jy is een goeie geselskap. Die disciples het ook so gevoel, sy eie ma en boeties het ook so gevoel, en so het sy volgelinge gevoel, dat alles was nie altyd so maklik en so duidelik nie. En dan, jy is nie een slegte christen nie, jy is nie een slegte gelovige nie, jy is net een groeiende kind van hom, met wie hy een verhouding het, en met wie hy goed deel, en stadig maar seker goed vir jou oopmaak. Belangrikheid is, bly net by hom. Bly in een verhouding met hom, en stadig maar seker sal hy al hoe meer dinge vir jou en my duidelik maak. Kom ons luister na hierdie volgende lied. As ek dink aan die kruis, waar my redder vir my sy liefde bewys het, sy genade en bloed, sy betaling genoeg, wat my vir ewig bevry het. As ek harder probeer, net om te val keer op keer, wanneer sal ek leer, die alleen dra my son. Is vol van hoop, en die vreugde is my krag, en ek dra nie meer die las, want ek heb die aanvaarding. As ek harder probeer, net om te val keer op keer, wanneer sal ek leer,
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek het baie onduidelikheid. Ek het baie vrae. Vraag van, is ek goed genoeg? Vraag van, hoekom gebeur hierdie goed met my? Ek het baie vrae oor die seer en die pyn in my eie lewe en die hartseer en die antwoorde wat ek kry, is nie altyd te duidelik nie. Ek wil saam met sulke mense bid en net sê, dankie Here, met tyd sal ons leer. En hierdie onduidelikheid is nie 'n teken van my ongeestelikheid of onvolwassenheid nie. Kom ons sê dankie vir die Here se geduld om ons te leer. Hemelse Vader, as ons so deur die Bybel gaan, sien ons, onduidelikheid was maar oral altyd saam met Jesus. Hy was duidelik dat hy lief is vir ons, en dat hy die redder is, en dat hy vir ons sonde sterf, en uit die dood uit opstaan. Maar Here, soveel ander komplekse dinge was al maar baie onduidelikheid. En dankie Here, dat hierdie onduidelikheid is geen bewys van my sonde, of my swakheid, of dat hy vir my kwaad is nie. Dankie dat jy vir my lief is, Here. Dankie dat ek by jy voete kan bly en 'n verhouding met jy kan geniet. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.